Laat die vis, laat die aarde draaien. En zing die heerlijkheid van Godse kracht. Hoor die triënen van die zee. Laat die bomen zijn van blijdschap. Laat die nazi's dit horen. Hoor zing die heerlijkheid van Godse kracht. Hoor die triënen van die zee. Laat go! Goedenavond vrienden, weer baie welkom bij deel 3 van 4. Waar ons bekie met julle gesels oor tuine en miskien die boodskap wat die Here vir ons uit tuine gee. Want ek vind baie vrede as ek so in 'n tuin kom en die Here praat baie met my as ek in tuine of mooie tuine of prachtige bosgebied kom. Ek geniet het baie om daar te kom. En is dan nie vreemd dat die Here Jesus juist in die nacht waar hy verraai is, gaan krag soek het in 'n tuin. Die teenwoordigheid van sy vader ook. Ons lees daar in hoofstuk 18 van Johannes. Nadat Jesus het gesê het, het hy met sy disciples in die kelderspruin gegaan. En daar was 'n tuin, en hy en sy disciples het daar ingegaan. Judas sy verraaier, sê vers 2, het ook die plek geken, omdat Jesus en sy disciples dikwels daar gekom het. So kosbaar dat Jesus juist in die nacht, die bittere nacht van verraad, het hy gekies om een baie bekende tuin in te gaan, wat bekend was vir die disciples. So daar waar die verraad plaasgevind het, is daar waar die Heere Jesus sê, Heere, nie my wil nie, maar u wil. En vriende, hy het vir ons gedoen, om die vrees van Adam, daar in die tuin te weggekruip het vir God, om het te kom wegneem by ons. Dat ons vreugde kan hê, verlos kan wees, en die genade van God ons levens kan ervaren, kan sien ook in die omgeving rondom ons. Dank die Heere dat hy die pad gaan loop deur die tuin, en daar het hy gebid, al het sy disciples geslaap, het Jesus nooit omgedraai nie. Ek is so dankbaar wat hy vir ons gedoen het, dat ons die voorreg het om weer die tuin te kan beleef, sonder om bang te wees. Kan ons hoor as die Heere so in die stilte van die aand wat kom kuier vir ons, en ons ervaar vrede tussen ons en hom. Kom ons bid net saam. Heere, terwyl ons luister na die voels wat so sing en die water wat so loop, ervaar ons die vrede wat hy vir ons gee in die taak en dit wat Jesus vir ons kom doen het. Dankie dierbare Heere Jesus dat hy ons verlos het, dat hy ons vry gemaak het en dat ons weer die vrede kan hê. Daar in die begin was, toe hy die wereld geskaap het, het hy 'n tuin gemaak en het vir ons daar geplaas. En dat ons die voorreg om hy te kan ken ook in ons lewens. Dankie vir die vrede, dankie vir die klanke wat ons kan hoor, dankie vir die blydskap wat ons kan ervaar en dankie vir die pad wat hy vir ons gestap het. Amen. Die Heere seën vir u dat u ook die bewus sal wees van die manier waarop die Heere vrede vir ons gegee. Hy wil nie iemand bang wees nie. En sy vrede hê. Mag jy sy blydskap ervaar, genesing geniet waar nodig is. Die Heere kom maak reg wat stikkend is. En bou die verhouding dat ons God kan verheerlik ook in tye soos hierdie. Mag die Heere seën. Sien mekaar weer volgende week, deel 4 van 4 vir volgende week. Mag die Heere baie spesiaal met jou ontmoet, ook in hierdie week. Tot ziens, dat ons mekaar weer sien soos die Heere wil. Kom ons vereer die Heere in ons leven. Oh, you are here, Lord. You are here. As we lift you up, you were riding on our praise. Yes, you are. We enthroned over everything. You were seated in our praise. This is it. This is prophetic. I can feel it in the air. We lift our praise and you change the atmosphere. With hearts open now, everybody singing out. Whoa. Turn it out. This sound of praise, make it louder than any other. And lift him up and shout his name over. Oh, as we praise you this evening, Lord, let's sing. As we praise, I can feel the change as your presence now invades. Hear the sound of the broken chains, prison doors are giving way. This is it. This is prophetic. I can feel it in the air. We lift up praise and you change the atmosphere with
vaak